Hierdie insetsel word met trots geborg deur Slender Wanda. By Slender Wanda gaan het oor veel meer as net gewigsverlies, maar ook oor een gesonde leefstijl. Chef Angeen is by die Groot Ontbijt en sy is verantwoordelik vir Slender Wanda sy's ready-made meals. Baie welkom by die Groot Ontbijt. Dankie. Wat gaan ons vandag maak? So vandag gaan ons uit die Slender Wanda een van die kookboeken, volume 2 werk. Ons, dit is in die boek, is dit 'n savory mince en tangly tilly, maar ons gaan die spaghetti doen. So ons gaan baby Mary spaghetti doen. Ons het 'n groot aanvraag gekry op die groepe dat mense graag wil sien hoe word dit gemaak. So dis wat ons vandag gaan wys. Wat is die bestanddele wat ons gaan gebruik? So daar is 70 gram baby marrow, dan het jy 300 ml groentestok, dan het jy 15 gram eie, 100 gram savory mince, dis die lean een, dan 35 gram tomaties opgekap, 5 ml sout en peper, fyn peper, 1 knoffelhuisie en 5 ml van die Slender Wanda Italiaanse kruie. Ek moet sê ek is nogal, ek hou van die knoffel. Ja. Kom ons begin, waar gaan ons Goed, begin? So ons gaan eerst begin by die baby marrow spaghetti. So wat jy gaan doen is, jy druk hom net daar binnen in. Ja. En dan laat sak jy dit tot op die bodem. En dan, al wat jy doen is, jy begin dit net te draai. Jy kan bietjie voel het. Dit lyk makkelijk. Vir iemand wat nie kan kos maak, kan ek dit nogals heel makkelijk recht krijg. Dit is korrek. As jy, so jy gaan hom heeltemal draai tot hy klaar is. Ja, en daar is jou spaghetti. So al wat jy dan doen is, jy maak het los. En daar is jou spaghetti. Jy kan sien, daar is het volledig. Ons het jou reeds ene voorbereid. Dit is korrek. So al wat jy dan gaan doen is, jy gaan dit net in water blancheer vir so rukkie. Ja. Jy kan dit doen vir so 2 tot 3 minute. Nie te lang nie. As jy daar van hou om dit bietjie sagter is, dan kan jy dit ook doen. Dan gaan ek so lang die pan aansit. Ons gaan eerst gaan ons die eie soteer. En terwyl die eie soteer, kan ons bietjie praat oor die kospakkies wat ek hier so voor hier sou. Ja, en dit is Slender Wanda's ready-made meals, wat baie maklik vir 'n bachelor soos ek dit maak, maar ook dis baie gesond, is dit daar? Dit is korrek, ja. Die kos word voorberei volgens wat Slender Wanda voorskryf. En Simeon B is 100 gram proteïene en 120 gram groente. En aan jou Go Moderate is dan 120 gram groente en 150 gram groente en 120 gram vleis. En ek wil net seker maak, jy kan op 'n weekliks of selfs 'n maandelikse basis hierdie kos aankoop en net maklik in die mikrogolf warm maak. Dit is korrek. Net so maklik is dit. So al wat jy gaan doen is, jy gaan jou eie bietjie so vorm maak. Jy kan van die stok gebruik, as jy die baby marrows wil blancheer, kan jy van die aftreksel of stok gebruik en dan kan jy dit net daarmee koop. So ons gaan die eie dan net gaar maak. Dis 'n baie vinnige dis, soos jy kan sien. Maak seker dat jou pan lekker warm is. En dan word dit lekker gaar. So sodra dit hierso gaar is, dan haal jy dit uit jou pan uit en dan gaan ons die mince gaar maak. So daar, jy kan dadelik dieselfde pan gebruik en net jou mince daarin gooi. Vir iemand wat nie kan kos maak, jy lyk dit lekker maklik en eenvoudig. Dit is baie maklik en eenvoudig. Soos jy sien, jy het net 'n paar bestanddele en ja, dis vir jou wat jy kan opkikker. En dit is wat ook maklik vir jou maak met hierdie disse is, as jy moeg gewerk is en jy kom by die huis, al wat jy doen is die oggend voordat jy werk toe gaan of die vorige aand haal jy jou pakkie kos uit en jy maak het warm in die mikrogolf en dit is reg om te nuttig. Chef Angeen het sopas vir ons alles voorberei. Wat precies het jy gedoen? Ek het die klaargaar gemaakte baby marrow gevat, die spaghetti aan die onderkant gesit. Jy vat jou maalvleis, sit dit boop wat klaargaar gemaak is. En dan vars basiliekruid, het ek net opgekap vir garnering en gesmaak ook. Baie dankie dat jy by ons kom kuier het. Dankie. So gesels en maak Chef Angeen kos by die Groot Ontbyt. En vir meer inligting besoek Slender Wanda se webtuiste by slenderwanda.co.za. Slender Wanda, jou veilige medische gewigsverlies vernoot, aanbeveel deur dokters.